Goeiedag, baie welkom Dylan. Ons is in week 4, parasha 4, gedeelte 4 wat ons saam bestudeer, wat genoem word Vayera, wat beteken aan hom verskyn. Ja, dit is die 4de lesing uit die boek Genesis wat genoem word Vayera, wat beteken aan hom verskyn. En dit staan in Genesis 18 vers 1 wat sê: "Daarna het Jehovah aan hom verskyn by die terpentynbome van Mamre, terwyl hy Abram by die ingang van die tent sit op die warmste van die dag." En ons gebruik, ons lees graag uit die Afrikaans 33 vertaling en dit is dan so aangehaal. So Dylan, wat is die Hebreeuse woorde vir verskyn? Wat is die Hebreeuse woord en hoeveel letters is daar? So Roef, die woord vir verskyn is die woord Vayera en ons sien 4 Hebreeuse letters daarbinne. Ons sien 'n Waf, 'n Jot, 'n Resh en 'n Alef. Dylan, so wat beteken, kom ons begin by die eerste letter, die Waf. Wat beteken die Waf nou weer? So Waf is die 6de Hebreeuse letter in die alefbet en simboliseer daardie verbinding en word ook geassosieer met die mens wat op die 6de dag geskep is. Ja. En die Waf se piktogram prentjie verwys na 'n spyker of 'n tentpen of 'n hak wat dinge saambind, net soos ons sien die tent vasgepen is by die tabernakel. Die tent van die tabernakel, nê, die Ohel. Ja. Die eerste Waf sien ons ook voorkom in Genesis 1 vers 1 se 6de woord, wat 'n rigtingwyser is na ons as mens wat op die 6de dag geskep is en Yeshua wat mens geword het, wat vasgespijker is aan die kruis en wat betaal het vir ons sondes sodat ons verlos mag word. Ja, en dan die Waf suggereer ook om hemel en aarde te verbind, nê? Nee? Dit is hierdie hak om hemel aarde toe te bring. Dit impliseer die verband tussen geestelike en aardse sake, geestelike en natuurlike. Met ander woorde, Waf is die verbindingskrag van Abba Vader, daardie goddelike hak wat hemel en aarde saambind. Onthou Genesis 18 vers 1 sê, daarna het Jehovah aan hom verskyn. So Abba Vader wat sy koninkryk afgekom het van hemele af en Abraham ontmoet het en aan hom verskyn. Maar die vraag is, hoe kon Abba Vader met mens ontmoet wat sondig is? Abraham is toch sondig, ons allemaal is gebore sondig, Romeine 3 vers 20. Abba Vader is heilig en dis die eienskap van hom wat 3 keer herhaal word, heilig, heilig, heilig. En heilig wat ons beteken is kadosh, kadosh wat beteken afgesonder, afgesonder van wat? Van sonde. So hoe kon Abba Vader wat heilig is, hoe kon Abba Vader wat heilig is, wat sonder sonde is, met Abraham ontmoet? So miskien is dit in die prentjie van die Waf, want Yeshua se hande self was vasgespijker. En hoe ons dit in hierdie week se gedeelte ook sien is in Genesis 18 en 19 sien ons Abba Vader se verbinding met Abraham en sy bemoeienis met die mens om hulle te red van die dood van sonde. En net soos wat Abba Vader sy seun Yeshua geoffer het op die kruis waar die spykers hom vasgepen het, sien ons 'n parallel in hierdie week se parasha waar Abraham ook gevra word om Isak te offer. Sy seun, hè, Abba Vader vra vir Abraham om sy seun Isak te gaan offer. Dan die tweede letter wat ons hierdie week kry is die letter Jot, hè. Wat beteken Jot? So die Jot is hierdie 10de letter van die alefbet, ook met die numeriese waarde van 10. En 10 wat beteken om volledig te wees of volmaaktheid en Abba Vader se goddelike orde. Die piktogram prentjie vir die Jot en dis Abba Vader se hand, sy regterhand wat in ons lewens werk of interaksie met ons het. Volgens die woord is Yeshua die regterhand van Abba Vader. Jot is ook die kleinste letter in die moderne Hebreeus van hierdie alefbet en net soos wat Yeshua se lewe die nederigheid en absolute autoriteit uitbeeld en hy is die regterhand van Abba Vader. Ons sien ook in Matteus 28 vers 18 sê Yeshua, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. En Yeshua wil ook hê dat ons deur hom en die prys wat hy betaal het vir ons sondes in autoriteit moet wandel en hy sê ook vir ons in Lukas 10 vers 19, kyk ek gee aan julle die mag om op slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand en niks sal julle ooit skade doen nie. So Dylan, die letter Jot leer ons dat om in ware autoriteit te wandel soos wat Yeshua in autoriteit, alle autoriteit wat aan hom behoort het, moet ons in absolute nederigheid wandel. En Yeshua wat sê, hy is nederig. Ons moet die las op, die juk wat op ons skouers is, moet ons
afval en sy juk op sit, en hy is nederig, sodat ons as 'n instrument kan gebruik word in Abba Vader se koninkryk. So Dylan, hoe sluit die Jod dan by hierdie week se gedeelte of parasha dan aan? So die Jod in hierdie week se gedeelte sien ons in Genesis 18 by Abraham se nederigheid en gehoorsaamheid met sy intersessie vir Sodom. Ja, waar hy met Abba Vader praat van 50 tot 10, nee? Ja, hierdie gesprek wat hy die hele tyd het met Abba Vader. Absoluut, so ons sien daai nederigheid om in te tree vir Lot en sy familie. Absoluut. Dan ook in Genesis 22 sien ons hoe Abba Vader met sy hand ingryp deur 'n ram te voorsien as 'n plaasvervanger vir Isak. Ja. Wat 'n skaduwee is van Yeshua as die lam van God. Dis amazing. En dan die derde letter is die letter Resh. En Resh, wat beteken Resh, Dylan? So die Resh is interessant. Ons sien dit as die 20ste letter wat ook beteken kop of leier en ook 'n begin. Die Resh verwys na Yeshua wat die hoof of die leier is van die liggaam of selfs die ekklesia soos ons dit noem. Hy is die een wat ons lei en in sy woord ons leer hoe ons as 'n liggaam die wil van Abba Vader moet uitvoer. Die Resh verteenwoordig ook leierskap en die vermoë om in die regverdigheid te wandel en net te lei uit die konteks van Abba Vader se woord. Dis die 20ste letter soos ons genoem het wat beteken 'n tydperk van wag, die volledigheid, militêre gereedheid en die ouderdom van volwassenheid. So Resh is ook die simbool van die keuse tussen grootheid en agteruitgang. So amazing, want ons weet Abraham het lank gewag vir die belofte en Abba gaan nou vir hom sê, hoor jy, jou seun gaan gebore word en hoe 20 ook hier inkom, dit is net amazing. So die letter Resh verteenwoordig ook goddeloosheid. En wanneer 'n goddelose persoon sy slegte gedrag wil regstel, dan keer hy terug, hy keer terug om 'n goeie mens te wees. Hy gee 'n tree terug. En daar ontmoet hy, as jy kyk na die alefbet, as jy die Resh, as hy 'n letter teruggee, dan kry jy die Kuf wat heiligheid verteenwoordig. Met ander woorde, as ek en jy goddeloos is en ons tree terug na Abba Vader toe, dan kan ons weer heiligheid kan hy ons weer heilig. En dis waartoe hy ons roep. Hy roep ons as heilige priesterdom. So wanneer ons sondig, moet ons terugkeer na hom toe en heilig word. So Dylan, hoe sluit die Resh by die week se gedeelte of parasha aan? So Rof onthou het gekyk na wat ware leierskap is in hierdie prentjie van die Resh en Abraham wat as 'n leier en vriend van Abba Vader gesien word, wys ons hoe om in geloof en in gehoorsaamheid absoluut te wandel. In Genesis 22 word hy as die vader van geloof beklemtoon deur sy bereidwilligheid om sy seun op te offer. So Yeshua, die ware hoof en leier, vervul hierdie rol deur sy gehoorsaamheid aan Abba Vader en sy leierskap as ons verlosser. So ons sien wat is ware leierskap om daardie te kan neerlê, daardie nederigheid te hê. Absoluut, en is maar net amazing hoe hierdie veral Genesis 22 hierdie hele tipologie is wat Abba Vader vir Abraham wys van dit wat Abba Vader, hoe Abba Vader saam met Yeshua gaan opstap daar waar Yeshua gaan gekruisig word. So dan die vierde letter is die Alef. Die letter Alef is eintlik die vader van die alefbet, want hy is heel eerste. Hy is die eerste letter in die Hebreëse alefbet, wat sy oorspronklike piktogram 'n os en 'n sterkte en leier voorstel. Sy numeriese waarde is ook 1 of ook soos hulle sê 1000. En is dit hoekom Petrus sê in 2 Petrus 3 vers 8 een dag by die Here is soos 1000 jaar is en 1000 jaar soos een dag. Ja, en Alef simboliseer krag, leierskap en na die verbinding tussen Abba Vader en die mens. Ons sien dit in die prentjie van die Alef. Die Alef kan ook uit twee ander letters opgemaak word, uit twee Jod letters wat so saamkom en verbind word met 'n Waf. En ons sien hierdie Jod is hierdie regterhand en die Waf wat ons sien is 'n prentjie van Yeshua wat gespyker is teen die kruis. So wat hierdie twee Jods aan mekaar bring is 'n hand en 'n hand. En hoe ons as mens kan uitreik na Abba Vader toe en Abba Vader uitreik na ons toe, maar hoe Yeshua die middelpunt is van hierdie verhouding. Yeshua verbind ons met Abba Vader en herstel ons verhouding en verteenwoordig die begin en die einde. Dis amazing. En die Alef se waarde wat optel tot 26, nê?
en wat ooreenstem met Abba Vader se naam Jodhai wat ook optel tot 26. So Dylan, hoe sluit die Alef by die week se gedeelte of die letter Alef, hoe sluit dit by die week se gedeelte of parasha in? So Roof, in die Alef wat ons gesien het 'n prentjie kan wees van Abba Vader se hand wat uitstrek na ons toe. Kan ons ook sien in Abba Vader se beloftes aan Abraham in Genesis 18 en sy voorsiening van die ram in Genesis 22 en so bevestig Abba Vader sy verbond en liefde wat uiteindelik vervul word deur Yeshua se opoffering en sy rol as die middelpunt tussen ons en Abba Vader. So Dylan, is dit amazing, dan vat jy hierdie vier letters van Vayera, wat hierdie week se gedeelte is, wat ons saam bestudeer, van Genesis 18 tot Genesis 22, en dan net in die woordjie Vayera, wat hierdie week se gedeelte is, wat genoem word, is dit net amazing. So vat jy hierdie drie letters van Vayera saam, skilder Abba Vader vir ons hierdie volgende asemrowende mooi prentjie. Altesaam sien ons hoe Abba Vader sy uitgestrekte hand uitstrek, ons roep tot eenheid om in verbond saam met hom te wandel, want hy is ons herder. Ja, Abba Vader die herder het homself uitgereik, hy het uitgereik na Abraham. Abba Vader se oë die aarde die grond, hy het Abraham gesien as hierdie man toe nog in Garan gewoon het en afgodediens aanbid het en hulle kinders geoffer het. Dit is hoe bewaars hierdie wêreld was, pervers. En homself verbind, hoe Abba Vader homself verbind met Abraham in 'n verbondsverhouding. Hemel het aarde toe gekom, Abba Vader het Abraham ontmoet met verbindinge. Hy het verbindinge gemaak met Abraham om dinge saam te bind, om het vast te pen. En Abba Vader wat in sy eenheid, volledigheid, volmaaktheid en sy goddelike orde, sy tyd, Abraham ontmoet het. Alhoewel Abraham lank gewag het vir Isaac, het Abba Vader sy regterhand uitgestrek na Abraham en omdat Abraham op die grond neerval in aanbidding en nederigheid voor Abba Vader, toe Abba Vader in sy teenwoordigheid kom, het Abba Vader vir hom hierdie autoriteit en die vader van nasies vir hom gesê, hoor, hierdie is die begin van die vader, jy gaan die vader van nasies wees, soos wat ons alreeds jou naam verander het. Nogal waar die ontmoeting wat Abba Vader met Abraham gehad het, is by die tent, nee, by Mamre, en hierdie tent wat die prentjie is, wat die Hebreë woord is van Ohel, wat ook 'n verwysing is na die tabernakel, en ons weet, die tabernakel is 'n prentjie van die tuin van Eden, dit is die tabernakel wat Moses gebou het, en nou is daar tabernakel waar Yeshua die hoëpriester is. So Abraham het lank gewag, hy was gereed, volwasse, om die vader van die nasies te wees, hy was gereed om Isaac te kry, wat die begin was van hierdie nasies, en waar hy deur Abba Vader aangestel is, as die leier, as die vader van geloof, en as die vader van hierdie nasies, om in die vermoë wat Abba Vader hom gegee het, geregverdigheid te wandel saam met Abba Vader, en net lei volgens Abba Vader se woord. En dit is net so mooi hoe Abba Vader dit alles in een woord kan saamsit en vir ons dit hierdie mooi prentjie kan skilder. Ja, so in die begin van die parasha om vir ons al te kom skilder, waar hierdie gedeelte gaan. Ja, en nou kan ons net verder gaan en die gedeelte so verder gaan bestudeer. En hoop om jou te sien waar ons woensdag aan 7:00 saam die gedeelte van Genesis 18 tot Genesis 22 so saam gaan bestudeer. Dankie Dylan. Dankie Roof. Shalom. Shalom.